Vriende, goeiedag, Pastoor Pieter Booysen. Voel jy soms of jy op 'n oseaan is, ronddobber, verlore, verlate? Jesus het sy hand uitgesteek en die man gegryp en vir hom gesê: "Glo, hou aan my vas." Waar verwag ons? Kom ons glo, kom ons hou vas. Kom ons vertrou op die Here, want hy sal ons uitgang gee. Hy sal vir ons help. Gryp aan hom vas. Jy het nie nodig om verlore te voel nie, jy het verlore of nodig om alleen te voel nie. Vader is altyd by ons. Hy help ons, hy lei ons, hy behoed en bewaar ons. Geliefdes, mag julle 'n wonderlike geseënde dag hê en alles wat goed en gesond is. In Jesus se kosbare naam. Hou aan hom vas. Glo aan hom, want hy is ons Vader. Hy is vir ons. As hy vir ons is, wie kan teen ons wees? Shalom.